Dit is vandag Donderdag en ek groet vir jou. Ek hoop dit gaan goed met jou. Dit is 22 Mei. Ons is hierdie week besig met Romeine 11 vers 33 tot 36. En ons staan vandag stil by vers 36. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Ons almal het 'n bron nodig in ons lewens waarop ons kan staatmaak. 'n Bron is 'n verskaffer van iets wat ons nie op ons eie kan produseer nie. Byvoorbeeld in jou huis, as jy wil afkoel in die somermaande, benodig jy 'n bron van koue lug. Die elektrisiteit wat vloei in jou huis is een van baie bronne. Daar is ook finansiële bronne en voedselbronne. Bronne maak ons lewens makliker, gemakliker, lekkerder en produktief. Al daardie bronne is onderhewig aan tekorte en onderbrekings, wat beteken dit kan enige tyd van ons ontneem word. Dink maar net aan die elektrisiteitstekort en beerdkrag wat ons ervaar het. Maar dit is nie so wanneer dit by God kom, wat ons bron en verskaffer is van alles nie. Paulus skryf, uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Die Bybelse eerste woorde is, in die begin het God hemel en aarde geskep. Ons lewens as deel van hierdie skepingsverhaal begin ook met God as ons skepper, die bron van alles. God is jou bron. Dit klink makliker om te sê as om te glo. God is jou bron, die perfekte en op tyd bron van alles wat jy nodig het. Maar jy moet hom ontvang as jou enigste bron deur geloof. God se woord sal jou verstand vernuwe, jou geloof voed en jou bring by die plek waar jy moet wees om te ontvang wat God vir jou in plek het. Wanneer jy dit toelaat, sal God jou bron wees van alles wat jy benodig. Here, U is die bron van my lewe. Amen.